Ons staan nou hierso by die ACVV Kenani Diensentrum in Mosselbaai waar die Gereformeerde Kerk en die Roomhuisman van Santos gereël het om vir hulle, vir die mense hierso, die inwoners, roomyse te gee. Ronella Hamman van die Gereformeerde Kerk gaan vir ons verduidelik waaroor dit gaan en waar dit vandaan kom. Ronel, baie dankie. Ons vertel gou vir ons wat hier aangaan. Christo, baie dankie. Ek is Ronel Hamman. Ons het 'n gemeente pretstap aangebied en daar het ons geld bymekaar gemaak en toe besluit, maar ons wil iets doen daarmee, en toe het van die gestremdes vir ons gesê hulle grootste droom is om 'n roomys by die punt te gaan eet. En toe het ons net besef, maar hulle sal nooit daar kom nie. En toe gaan sien ons die roomhuisman en ons reël vir Pieter Kordier hulle en hulle besluit om met hulle roomhuisman hier na toe te kom, en ons gaan vandag vir 120 mense, inwoners van Kenani, 35 gestremdes, almal gratis roomys gee. En ons kan net die Here loof en prys daarvoor. Baie dankie, en ek dink die weer is ook baie lekker vir so 'n roomys vandag. 2 dae gelede het dit gereën, so dit is baie Baie dankie hoor.